Exploding Kittens. Soos in Uno is daar twee hopies. Indien 'n speler 'n Exploding Kitten optel, verloor daardie speler. Behalwe as die speler 'n defuse kaart speel, in daardie geval kan die speler die Exploding Kitten enige plek terugsit in die optelpak. Spelers begin met 7 kaarte elk, waarvan een van daardie 7 'n defuse kaart is. Wanneer 'n speler se beurt eindig, moet hulle een kaart optel. Indien die kaart 'n Exploding Kitten is, verloor daardie speler. Wanneer dit 'n speler se beurt is, kan hulle die volgende kaarte speel deur om dit op die uitgooihoop te plaas. Die skipkaart laat die speler se beurt eindig sonder dat hulle 'n kaart moet optel. Die attack kaart maak dat die volgende speler wat speel 2 kaarte moet optel vir hulle beurt om te eindig. Die favor kaart maak dat jou opponent een van sy kaarte van sy eie keuse vir jou moet gee. Indien 'n speler 2 common kaarte in 'n ry speel, moet die ander speler 'n kaart van sy eie keuse vir die speler gee. Maar indien 'n speler 3 common kaarte in 'n ry speel, kan die speler vir die ander speler 'n spesifieke kaart vra wat hy vir hom moet gee. Die Show the Future kaart laat 'n speler toe om na die boonste 3 kaarte te kyk en dan weer hulle terug in volgorde terug te sit en met die kennis te maak net wat hy wil. 'n Shuffle kaart laat 'n speler toe om die optelpak randomly te meng. Let net wel dat 'n nope kaart enige tyd gespeel kan word en al die vorige kaarte kan blok. Na so 'n paar beurte sal die optelhoop al hoe kleiner raak. Eventually is die Exploding Kitten kaart onvermydelik en sal die ander speler wen. Anyway guys, dit is hoe jy Exploding Kittens speel. PS, as jy nog steeds nie verstaan nie, letterlik alles wat jy moet doen en al die aksies word actually verduidelik op die kaarte.